Soos ek gister gesê het, baie mense gaan daagliks deur baie negatiewe ervarings, omstandighede, uitdagings in hulle lewe. So het ek ook so uitdaging in my lewe gehad, wat negatief, wat glad nie lekker was nie. Maar dan hoor jy die fantastiese getuienis van almal, van God se ondersteuning, van hy onvoorwaardelike liefde, wat my regtig waar deurgedra het en op 'n ander vlak gesit het. En ek moet ook sê, daai heel negatiefste ding wat my gebeur het, was seker een van die beste goed wat my gebeur het. Nie omdat dit in die fisiese lekker is nie, glad nie, maar omrede in daai omstandighede raak mens gewoonlik stil, jy haal jou fokus van hierdie uiterlike druk en skree af en nou fokus jy op jouself. En weet jy wat dan ontdek 'n ou? Daai fenomenale liefde en van God wat altyd by jou is. En dan word jy net in 'n ander vlak gebless. En dis hoekom negatiewe goed word altyd in 'n positief omgedraai indien ons dit toelaat.